Goeiemôre vriende en baie welkom uit 'n koue en 'n winderige Port Elizabeth vanoggend. Ek hoop u gaan die naweek warm wees, u gaan maar planne moet maak. Lyk nie of ons 'n mooi weervoorspelling het nie. Maar dankie dat u ook in hierdie tyd maak vir God se woord. Dankie vir soveel mense wat terugvoer gegee het hieroor. En ja, ons gaan doodgewind voor om rustig, teks vir teks, deur die Bybel te gaan, met die vraag, wat leer ons daaruit? Wat hoor ons? En ek glo absoluut, dit het waarde. So baie dankie, dankie vir soveel mense se terugvoer, soveel mense wat gevra het, hulle wil asseblief op die oordenkings bly kry, al is ek nie meer hier nie. Wel, nie bedoel ek weggaan wenend toe, nou nie weggaan na die Here toe nie, dan moet iemand anders het maar doen, maar dankie daarvoor, dit is so kostbaar. En vriende, kom ek praat oor Sondag, dit lyk of die weervoorspelling vir Sondagoggend daar mooi gaan wees, en die kerkraad het nogal mooi gevra, ons moet mooi dink oor, ons kan nie net die hele plek vir elkaar trek, dit, ons gaan teen regulasies ingaan, ons gaan in moeilikheid kom, so, daarom wil ek vra, ons gaan 9:00 en 10:00 diens hê, en ons gaan vra dat, as jy kan, probeer maar vir die 10:00 diens kom, want ek dink net, meer mense gaan die 9:00 diens bywoon, so, ons wil maar vra, as ons die versoek mag rig, dat mense na die 10:00 diens kom. Dankie, en ons gaan met 'n nuwe Bybelboek begin. Ons begin met Jona. Nou, Jona is een van die 12 klein profete. Anders as die ander profete, het Jona nie 'n spul uitsprake nie. Baie van die ander profete, ek met die vorige profete wat ons mos gedoen het, was Micha. En daar was heeltyd hierdie uitsprake, goed wat woord van die Here tot Micha, en ons kon ook daaruit leer van ons eie situasie. Jona werk heeltemal anderste, dat ons het nie die uitsprake en lang preke van die profeet nie. Ons het eindelijk 'n verhaal, 'n stukkie geskiedenis van wat gebeur wanneer 'n profeet, hoe kan die Here ongehoorsaam is? Wat gebeur as die profeet nie die opdrag wil nakom? So ek is opgewonde om saam met u vir 'n paar oggende deur Jona te stap. Kom ons begin nog. Kom ons begin by Jona 1 vers 1. Die woord van die Here het tot Jona, seun van Amittai, gekom. Maak klaar. Gaan na die groot stad Ninive toe en spreek hom aan, want ek weet hoe sleg hy is. Vriende, hier is 'n paar belangrike goed wat ek en jy moet hoor. Die eerste is die woord van die Here. Die Here praat, die Here gryp in. Die Here se woord kom tot Jona en hy gee vir die profete opdrag. Maak klaar. In die direkte vertaling sê, staan op, daar sit 'n stuk dringendheid daaraan. Nee, van, hey, staan op, waar gaan jy? Na die groot stad Ninive. Wow, maar Ninive was Assirië se hoofstad. Ninive het niks met Israel te doen gehad nie. Hierdie God wat ek en jy aanbid, die Here, is Here nie net in Israel nie. Hierdie Here is Here nie net by ons en onder gelowiges nie. Hy regeer oor die wêreld. Ninive was 'n wêreldse stad. En die Here sê, ek weet hoe sleg hy is. God weet wat aan gaan. Gaan spreek hom aan. God het sê, ook oor mense wat nie eers in hom glo nie. Dit is 'n ongelooflike stelling. Vooral in die context van waarin hulle geleef het,
waar hulle geglo het, maar elke land het sy eie God en daai God sorg vir daai land en regeer daar. Dat die God oor ander lande sou uitsprake maak of oor ander lande regeer, is in die hele wêreld konteks van hulle geleef het. Baie vreemd en baie uniek. Maar dis wie die Here is. Die hele wêreld behoort aan hom. Alle regeerders sal uiteindelik voor hom buig. En daarom sê hy vir Jona, Jona, maak klaar. Jy moet Ninive toe gaan. Môre sal ons hoor wat doen Jona in opdrag van hierdie woord van die Here. Vriende, kom ek en jy bid saam, pragtige gebed. Wat kom uit Malawi uit? Terwyl ons die saad saai, o God, vra ons U om vir ons goed te wees en dit te laat groei. As ons die oes inbring, o God, dan kom U omdat U vir ons gesorg het. En tussen saai en oestyd moet ons U vertrou om ons te onderhou. Vergewe ons dat ons dit so moeilik vind. God wat nog altyd gesorg het, vergewe ons as ons vergeet wanneer die weer so ongunstig is, hoe goed U nog altyd vir ons was. Amen. Vriende, dan is daar paar lidmate wat vir jaar vandag wat ek graag wil geluk wens. Vir Jaco du Plessis, Madison Engelbreg, Mornay Nel en Lionel Nel, een van ons kategete en ouderlinge, en Sandra Olivier, baie geluk. Ek hoop dat dit regtig vir elkeen van julle 'n amazing mooi dag mag wees. Vriende, ek het die geweldige voorreg en ek wil dankie sê daarvoor. Ek beskou dit as 'n geweldige eer en geweldige voorreg. Elke mens wat in hierdie tyd met my afspraak maak en wat groet en ek mag in julle huis wees of in jou huis kom en baie van die mense kom na my toe. Dit is so kosbaar. Toe ek het ook gesê, elke iemand wat my dalk wou gesien het, of nog afskeid geneem het, laat weet my, ek sal iewers 'n afspraak maak en 'n plan maak. En dankie. Dis die amazingste belewenisse. Ek het ook gisteraand in 'n gesprek weer eens besef, dat oor 15 jaar was daar ook maar tye wat ek goed gesê het, wat dalk onsensitief was, of regtig nie taktvol was nie. En partykeer deur goed wat 'n mens sê, maak 'n mens ook ander mense seer. En ek het nou regtig laat in die hand gelê en dink daaroor. Dink dat ek bid vir die Here dat hy my tog 'n bietjie meer taktvol sal maak. Bietjie meer sensitief sal maak. En vir almal wat so ek iewers in hierdie 15 jaar iets gesê het wat jou te nagekom het of jou seer gemaak het, dan wil ek regtig om verskoning vra en wil ek regtig vergifnis vra. Ek is jammer.